Sielskoffie uit die hart. Ons kleinkind word binnekort 1 jaar oud en steeds kan ek haar vir ure dophou en bewonder oor hoe sy die wêreld om haar bly ontdek. Van die tyd wat sy haarself die eerste keer in 'n spieël gesien het, is sy mal daaroor om haarself daarin te bewonder. Soms wonder ek of sy weet dat dit sy self is wat sy in die spieël sien, of dalk 'n maatjie. Sy glimlag vir haarself daarin en vat gedurig aan die beeld wat alles doen wat sy doen in die spieelbeeld. Daarom is daar gedurig vingerhandjies oral waar sy haar spieelbeeld kan gewaar. Hoe mooi is dit nie? En beslis iets wat ons van enige onskuldige baba of kleuter kan leer. Bewondering vir hulle eie menswees. Doen ons dit nog? Bewonder ons nog onsself in die spieël? Of sien ons telke male daarin elke rol wat bygekom het? 'n Skewe neus of al die plooie wat wie weet waar vandaan kom? Wanneer laas het jy jouself werklik in die spieël bewonder vir die wonderwerk wat jy is? Jou pragtige oë, mooi mond, hare, velkleur. Die feit dat jy gesond is en vanoggend wakker geword het en normaal kan funksioneer na 'n goeie nagrus. Ek en jy is met sorg gevorm, geweef en geskep deur 'n hoër hand om hier te wees vir 'n doel. Geen mens kan 'n ander mens maak nie. Wel robotte ja, maar nie nog 'n mens wat soos ek en jy kan funksioneer nie. Jy is 'n wonderwerk op bene, gevul met alles wat jy nodig het. Pragtig en ook om jou volle potensiaal hier te kan bereik. Begin jouself sien soos God jou sien, want hy bewonder jou vir wie hy jou gemaak het om te wees. Jy is sy skepping en hy is so trots op jou. Daarom wil ek vandag vir jou 'n Jesusbriefie aan al sy kinders geskryf lees, sodat jy kan verstaan hoe hy jou sien. So luister mooi. Liefste mensekind, ek sien jou vandag en hoe jy gegroei het vanaf 'n klein saadjie tot die pragtige blom wat jy vandag is. Ek is by jou wanneer die klaviernote van jou lewe vals mag klink en die riviere oor jou wange stroom. Ek staan langs jou by die kruispad en neem saam met jou besluite. As jy voel of jy met jou rug teen die muur staan, is dit my hand wat jou sagkens weglei en die oop deure laat raak sien. As die storms binne jou woed, is dit my stem wat die waters se dreuning stop. Al dink jy nie altyd so nie, ek is baie trots op jou. Nie omdat jy 'n A-kandidaat is of presteer nie, maar omdat jy voetstoots myne is. Jy is uit my hand gevorm en ek ken jou gedagtes. Ek sien die seer in jou oë en ek sien die laat aand koffiebeker wat alleen staan. Ek sien my kosbare kind voor my. Wat 'n mooi prentjie is jy nie. Jou foto is in my hart gegraveer en jy behoort aan my. Moenie bang wees vir die onbekende nie. Ek is jou vader en laat jou nooit Damaskus paaie alleen loop nie. Jy hoef nie te SMS, Skype, e-mail of Twitter om met my te gesels nie. Jou lyn is direk. Liefde, jou pappa Jesus.